Dis episode 2 van die Bulk Bulletin, aangebied deur Kaset Park CID en die Potchefstroom Herald. Vandag gesels ons oor iets wat almal na in die hart lê. En dit is die instandhouding van infrastruktuur. Kaset Park CID, Johan, weet ek, voel ook dis belangrik. Sê so 'n bietjie, wat is julle uitkyk? Tot waar is julle bemagtig om 'n rol te speel? Wat is dit? Wat is die stand van sake? So nee, ons probeer om daai stapie te vat tussen die gewone mens en die staatsraad om 'n rol te vervul waar dit moeilik is vir mense om 'n verskil te maak. Jy weet, ons gaan verder en ons het nou onlangs 'n audit gedoen op die straatligte, waar ons gekyk het oor hoeveel straatligte, waar is die straatligte en wat is die hoeveelheid van die straatligte wat nie werk in ons area nie. En wat is die antwoord? Ongelukkig is dit nie 'n baie goeie antwoord nie. 40% van die straatligte in ons gebied is buite werking op die stadium. Alright. Okay. En nou wat nou? Nou weet ons dit. Dis nou al meer as wat meeste mense in Potch kan sê van hulle omgewing, nê. Nee. Maar wat is die plan nou vorentoe? Ons het nou gegaan en ons het 'n verslag saamgestel wat ons aan die munisipaliteit gegee het en gesê het dat hierdie is die straat en hierdie is die hoeveelheid ligte wat buite werkend is en hierdie is die tipe ligte wat jy moet insit. So ons het al reeds daai wat die hele opname vir hulle red tape, daai admin. Het ons reeds vir hulle klaar gedoen. So die volgende stap is nou net dat hulle dit moet kom regmaak. Nou die ideaal sal seker wees, aangesien Kaset Park CID se een van sy groot doelwitte is om 'n veiliger omgewing te skep. En slaggate, straatligte wat nie werk nie, dit is tipiese groot risiko's, nê, nee, of maak die risiko groter. So die ideaal sal wees om so gou as moontlik en so vinnig as moontlik hierdie goed te elimineer. 100%. So hoekom nie? Wat is die grootste uitdaging vir julle? Op die stadium is dit maar befondsing. Jy weet, ons sit maar met 'n, jy weet, ons sit met 'n probleem waar ons nie altyd die befondsing het om die verskil te kan maak nie. Ons weet wat is benodig. Ons het nou al saamgewerk met ander inisiatiewe. Ons weet wat om te doen, maar ongelukkig alles kom teen 'n koste. Ons lidgeld op die stadium gaan uit na ons diensverskaffers toe. 90% gaan vir ons parke wat ons skoon hou, ons strate wat ons skoon vee, Die ons kameras. vullis, die kameras, die monitering. So ons het op die stadium nie ekstra fondse om in infrastruktuur in te sit nie. Natuurlik. Nou ek dink op hierdie punt wil ons dalk 'n beroep doen op Potchefstroom en die hele Potchefstroom gebruik die Bult. Die Bult is een van daai flagships, dis amper soos 'n uitvoerproduk van Potchefstroom en ons wil daarom 'n beroep doen op Potchefstroomers om betrokke te raak by die projek en sê gou, hoe kan hulle? Definitief. Ons gaan op die stadium 'n nuwe projek loods waar ons donasies gaan verwag van ons lede af en van ons mede Potchefstroomers en ons sal ons rekeningnommer op die skerm laat sodat mense kan donasies maak sodat ons daai fondse kan vat. En dan kan ons slaggate regmaak, waterlekke en gloeilampe aankoop as dit sou moet, jy weet, sodat ons die hele gebied vir ons kan veilig maak in die dag en in die aand. Ja, ek dink meeste van ons is reeds in die mindset, om die Engels te gebruik, dat as ons sekere goed nie self begin doen nie, dan gaan dit nie gedoen word nie. So wel gedaan aan jou wat vir 2 aande in jou kar rondgery het en die straatligte getel het, Johan, want niemand anders sou dit gedoen het nie. Ons is trots daarop om te assosieer met so 'n flink en flikse bestuurder van Kaset Park CID. Baie dankie, Cindy, dis altyd 'n plesier. Yes. Nou maar toe, Potchefstroom, daar het jy dit. Jy het nou die bankbesonderhede. Jy weet wat doen Kaset Park CID om die eerste trappie of die eerste tree te vat in die regte rigting. Ek dink om julle net weer te herinner, die Bulk Bulletin gaan daaroor dat ons julle op hoogte wil hou van wat gebeur op die Bult. Wat is tipiese neigings wat ons ervaar ensovoorts. So laat weet ons, waarvan wil julle hoor? Johan, ek seker jy het nog 'n klomp stories wat jy kan deel met die kykers. So as daar iets is wat julle wil vra of iets is waar julle nuuskierig is, laat weet ons op ons Facebookblad, Kaset Park CID se Facebookblad, en dan sal ons graag dit 'n onderwerp maak in 'n volgende episode. Definitief. Baie dankie. Dankie julle.